Jou siel, jou wees is dieper as een mens. Jy is uniek geskaap op hierdie oomblik in jou lewe. Is jy bedoel om te wees in hart en gees? Jy is uniek, verstom en ten complex gemaak. Jou hart is wat jou ziet, dus as jy s'nachts gaan slaap. Maar hoekom, so bang om jyself te wees? Wat oor die lewe